iemand wat Colgate smile dit aan en sê welkom, welkom in die huis van die Here. Amen. Nou ons het hier verskillende mense van verskillende dorpe. Ek dink Botrivier is hier, Hermanus is hier, Durban is hier en Joodse mense is hier, mense van Uitsig, mense van Middleton, mense van Riemvas, mense in Stasie, die dorp. Is dat nog een land? Nou, vir ons wil allemaal welkom sê. Kan ons net my man ook een lekker handeklap gee? En broer Chris, moet hy, die man wat die sound doen, gee vir hom ook een handeklap. Grie Praise and Worship ook een lekker handeklap. En daar is ek op buispan. Sy is een merle, daar is een hele spanne achter wat werk. Gee vir hulle ook een lekker handeklap. Wat vir ons so baie dinge doen. Nou vir ochend het ons ook hier vir Pastor. Wat is Pastor naam nou weer julle? Die mens het vergeet Pastor. Kom ons welkom Pastor Fernando, sy vrou, sy kind, die hele familie. Geef hulle beter handeklap mense. Ons gaat hier hoor hoe van die ketangs van dag wel nee. So, baie welkom vandag by ons gebroken vrou, herstel jouself in die Here in. Dit is die conference hierdie maand. Gebroken vrou, herstel jouself in die Here in. Amen. Maar voor ons verder gaan, kan ons die Here eens een prijs gee. Verwelkom die Heilige Gees. Mense, as jy kan staan, gee die Here een prijs in hierdie plekken. Hy is die koning voor alle konings. Daar is niemand soos die Here vanmôre nie. Die Here het hierdie dag moontlik gemaak. Amen. Ons saluut al die vrouwe hierdie dag. Here, ons prijs u, ons prijs u. Ek gaan vir sister Natasha net vra om vir ons oop te maak in gebed. Saint sister Candy het ons oefening gedoen verlede week by ons vrouwe maand. Mense, as jy op YouTube gaan kyk, hierdie mense het bedien hoor. Sister Candy sê daar achter daar die deur sit sy. Mense, hierdie mense het een woord gehad. Gaan kyk op YouTube. Nou, goeiemorgen, ja, het is een goddelike voorreg om vanmorgen hier te kan wees. Ja, die vrouwens is prachtig, ja, Jesus is eindelijk vol van die vrouwens. En is altijd lekker, ek dink van Lydia het ons by mekaar gekom, maar die tyd het so gauw gegaan, hier is alweer by mekaar, en die is baie bekende gezichte wat van Lydia ook hier was. So ek wil net graag open met gebed. Ons kan maar die oor sluit. Vader Here, vanmorgen sê ons vir baie dankie Here. Baie dankie vir die goddelike voorreg Here, wat u ons uitverkies het as vrouens Here. Here, om ons ook 'n publieke vakansiedag Here te gee om onsself te kan geniet in die Here. Here, dankie vir elke voorbereiding Here. Dankie vir elkeen wat uitverkies het om vanmorgen hier te kan wees Here. Here, hulle kon op 'n ander plek gewees het Here, maar het gevoel Here, hulle wil die woord ontvang en hulle wil in teenwoordigheid van u wees Here. Here, ek bid dat u elke woord wat sal uitgaan sal sien in die naam van die Here. Elkeen wat sal bedien dat hulle sal wegsit agter die oor die wat kruis, Here. Here, laat u wil geskied, Here, en ek bid dat elkeen wat hier inkom, wat miskien gebroken is, Here, wat hulle lewens sal nooit weer dieselfde wees, Here. Hulle sal verlig wees wanneer hulle uitgaan, Here, want dit is die dag wat die Here gemaak het, Here. En kom ons weer wees bly in die dag, Here, en ons bid, Here, dat u ons sal toevul met 'n band van liefde, Here. Here, dat ons sal weet, Here, God, u lewe en u het 'n werk aan ons vrouens, Here. Vader, wees verder met ons, Here, in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, my sister. Nou, dierbares, wat ons gaan doen is, ons gaan een kort voorprogram ook het. Van ons wil nie net doodnet kom eet en dan weer huis toe gaan nie. Ons wil rechtig hierdie dag geniet in die Here in. Nee? So, kom ons staan, ons gaan die Here iets een beetje lekker prijs. Mense, hier is op plek, as jy wil koordans, en as jy boop die stoel wil dans, dans maar Livie, jy kan ook op die stoel dans. Hou net vir Baba vast. Nou mense, as jy gereed om die Here te prijs vanoggend. Kom ons in die hande lekker in mekaar, ons gaan die Here prijs. Hallelujah, in die jaar kom jy toe.
man, gee die Here jou beste prys van jou waarde. Jou beste prys van jou waarde. Halleluja. Dear, oh my,
Atsaya, Atsoma, bless me, O Lord, bless me, O Lord, bless me, O Lord. I'm never gonna let you go, never gonna let you go, never gonna let you go. Ek kan gou 'n klein oomblikie sit en